Sagaria, hoop vir môre. Ons kom nou uit by die tweede laaste boek in die Ou Testament, Sagaria. Ons moet hom nou nie verwar met Sagaria die pa van Johannes die Doper nie. Hy het eers 500 jaar later geleef. Die lewe op aarde is baie broos en breekbaar. Ons almal leef onder die bedreiging van katastrofies, natuurampe en skrikwekkende wapens. Net hierdie week In die ooste van Turkye en die Karibiese eilande is hulle weer getref met aardbewings. Terwyl veldbrande groot skaalse amok veroorsaak het in Australië. Ons kyk met afgryse na die tsunamies wat verskeie lande mee gesleer het. Ons het ook al gesien van watter skare tornado's aanrig. Ons is bekend met dinge soos oorstromings en vloede. En selfs vulkaniese uitbarstings elke nou en dan elders in die wêreld. Ons ken van verwoestende winde wat alles platvee. En ons beleef droogtes wat jare lank aanhou. Ons sien ook party mense sukkel met te veel sneeu en koue. In die woonprovinsie van China het 'n nuwe virus sy kop uitgesteek wat reeds die dood van verskeie mense gekos het en die lewens van miljoene mense ontwrig het toe hulle die dorpe afgeseel het. Elkeen nou en dan is daar nog 'n artikel van nog 'n komeet wat die aarde dalkies gaan tref. Een ondersteun propagande doomprofete dat ons almal binnekort strandhuise gaan hê met global warming. Dan praat ons nog nie eens van die mensgemaakte rampe soos oorlog nie. In Afrika alleen is daar tans 270 gewapende konflikte aan die gang, versprei oor 30 lande. Hierdie in die Midde-Ooste is daar 181 konflikte tans aan die gang, versprei oor 16 lande. Ons hoef maar net die internet op te hou om te sien van hoeveel konflikte daar oor die wêreld heen danig aan die gang is. Ons leef in 'n tyd waar die druk van 'n knoppie groot skaalse verwoesting kan veroorsaak dese tyd waarin ekonomiese rampe en bankrotskappe ou nuus geword het. Misdade en geweld het die meeste van ons al getref en was partytjie hoofrede oor hoekom hulle Suid-Afrika verlaat het. Gebroken huwelike het so alledaags in ons samelewing geword dat gelukkige troudes 'n vreemde verskynsel is. Ons almal beleef die hartseer en verlies van geliefdes wat aan die dood afgestaan is is 'n gewoneke traumatiese belewenis wat 'n mens se stabiliteit ruk en groot hartseer inhou. Fay basend genoeg bring die Ou Testamentiese profeesie van Sagaria 'n stabiliseerende perspektief op hierdie vreesgevulde tye. Sagaria herinner ons daaraan dat selfs al is daar katastrofiese gebeure in die laaste dae, is dit nie die einde van die mens nie. Ons kan 'n genadeverlossing verwag wanneer die Messias weer gaan kom. Daar is hoop vorentoe. Die boek Sagaria is in die eerste plek geskryf vir mense van Israel, wat 'n klein nasie van ballingse was wat teruggekeer het na Jerusalem met geen verdediging teenoor hulle kragtige bure nie. Sagaria wys dat God nie net 'n staat is om sy mense te beskerm nie, maar dat hy ook 'n God is wat vir ons alles gegee het wat ons nodig het om die komende Messias te leer ken en sy plan vir ons lewens te verstaan. Min ander profete het so baie oor die komende Messias gepraat as Sagaria. Wanneer jy hierdie boek lees, sal dit jou geloof versterk. En die Nuwe Testamental gereeld aan uit hierdie boek van Sagaria. Maar kom ons kyk eers hoe die eerste lesers dit beleef het. Die tyd waarin Sagaria geleef het, was identies in tyd en plek as die van Haggai die banelinge teruggekeer uit Babylon na Jerusalem na 70 jaar. Hulle teruggekom net soos die profete van ouds voorspel het. Dit moes omtrent vir 'n gevoel het soos 'n opstanding uit die dood. En dis vir hierdie uitgesoekte groep oorblywendes wat die komende Messias belowe word. In die boek Esra lees ons hoe koning Kores van die Meders en Perse die Jode toestemming gegee het om terug te keer na die land van hulle voorvaders. Yesaja het steeds geprofeteer dat Kores die een sou wees om Babilon se mag te breek en Israel vry te laat. Hulle gou na hulle teruggekeer het en hulle het begin met die oprig van die tempel soos koning Kores hulle beveel het. Maar weens die weerstand van die Samaritane en hulle gekonkel met die Persiese amptenare het die beloofde hulp van Kores nie gekom nie. Die bouers is ontmoedig en het die bouwerk gestop en hulle het eerder gefokus daarop om hulle eie huise te bou en te versier. On tree 17 jaar later het Haggai opgestaan en die mense aangemoedig om die tempel te herbou. Twee maande later is Sagaria op die toneel verskyn en God se boodskappe aan die mense oorgedra. Die naam Sagaria beteken die Here onthou. The book of the prophet Zechariah The book is set after the return of the exiles from Babylon to Jerusalem, and we're told in the book of Ezra that Zechariah and Haggai together challenged and motivated the people to rebuild the temple and look for the fulfillment of God's promises. Now, long ago, Jeremiah the prophet had said that Israel's exile would last for 70 years, and that afterwards God would restore his presence to a new temple and bring his kingdom and the rule of the Messiah over all nations. The dates at the beginning of this book tell us that those 70 years are almost up. But life back in the land was hard, and it seemed like none of these promises were going to come true. Why? And the book of Zechariah offers an explanation. It has a fairly clear design. There's an introduction which sets the tone for a large collection of Zechariah's dream visions, and that's concluded by chapters 7 and 8. And then this is followed by two more large collections of poetry and prophecy. Let's just dive in and see how the book works. It begins with Zechariah's challenge to his generation to turn back to God and not be like their ancestors, who rebelled and refused to listen to the earlier prophets, which landed them in exile. And so now the returned exiles respond positively to Zechariah. They repent and humble themselves before God, or so it seems. The next large section is a collection of 8 nighttime visions that Zechariah experienced. And just to prepare you, these are full of very bizarre strange images, a lot like your dreams. The idea that God communicates to people through symbolic dreams, it's very old. It goes back to the book of Genesis. The dreams of Jacob or Joseph or Pharaoh, these gave meaning to current events at the time. But they also gave a window into the future. And so Zechariah has his own dreams now, and they've been arranged in this really cool symmetrical design. The first and the last visions are about four horsemen each. They're like rangers patrolling the world on God's behalf, and it's a representation of God's attentive watch over the nations. Their report is that the world is at peace. And in Zechariah's day, this refers to how God raised up Persia to conquer Babylon and bring peace. And so the question now arises the seventy years of Israel's exile are almost up, is now the time for the Messianic kingdom in Jerusalem? And God responds by saying that he's determined to fulfill the Promises, but he leaves the question of timing unanswered. The second and seventh visions are paired because they're both reflections on Israel's past sin that led up to the exile. So the second vision is about these horns that symbolize the nations that attacked and then scattered Israel, Assyria and Babylon. But then these horns or empires are themselves scattered by a group of blacksmiths, an image for Persia. The seventh dream is about a woman in a basket, and we're told that she's a symbol of the centuries of Israel's covenant rebellion. And then this woman is carried off to Babylon by other women who carry the basket flying with stork wings. This is so strange. The third and sixth visions are paired as they're both about the rebuilding of a new Jerusalem. So, a man is measuring the city. It's an image of God's promise that Jerusalem will be rebuilt and become a beacon to the nations who will join God's people in worship. And then the sixth dream is about a scroll that flies around the new Jerusalem, punishing thieves and liars, the idea being that the new Jerusalem is a place that's purified from sin by the scriptures. The fourth and fifth visions are at the center of this collection, and they're about the two key leaders among the returned exiles. So, Joshua, the high priest, and then Zerubbabel, the royal descendant of David. So, Joshua had been symbolically wearing Israel's sin in the form of these dirty clothes, but then those are taken off and he's given new clothes and a new turban, a symbol of God's grace and forgiveness. And then an angel tells Joshua that if he remains faithful to God, he will lead his people and Joshua will become a symbol of the future Messianic king. The other vision is about two olive trees that supply oil to this elaborate gold lamp, which itself is a symbol of God's watchful eye over his people. And these two trees symbolize the two anointed leaders, Joshua and then Zerubbabel, who's leading the temple rebuilding efforts. And God says that success will not come to this new temple if it's the result only of political maneuvering. Rather, these two leaders must be dependent upon the work of God's Spirit. The visions come to a close with a bonus vision from the prophet, and it picks up the themes of the central fourth and fifth visions. It's Joshua, the high priest, again, and he's given a crown and presented as a symbol of the future Messiah, who will also be a priest over God's kingdom. And then Zechariah closes it all out saying that all of these visions will be fulfilled only if the current generation is faithful to God and obeys the terms of the covenant. And so, altogether, these three visions emphasize how the coming of the Messianic kingdom is conditional upon this generation being faithful to God. Which leads to the conclusion of the dreams. It's another challenge from Zechariah. And a group of Israelites come, and they've been mourning over the former temple's destruction for nearly 70 years. And they ask him, is it time to stop grieving? I mean, is God's kingdom going to come very soon? And Zechariah again reminds them of how their ancestors rejected God's call through the prophets, which led to the exile. And so he challenges them too. He says this generation will see the Messianic kingdom only if they pursue justice and peace and remain faithful to the covenant. So, in other words, Zechariah reverses their question. He asks, Are you going to become the kind of people who are ready to receive and participate in God's coming kingdom? And that question is left just hanging there. The people don't answer, and the book just moves on. And so we come to the final sections that are very different from chapters 1 to 8. Each section is a kaleidoscopic collage of poems and images about the future messianic kingdom. So the first one, chapters 9 to 11, describe the coming of the humble messianic king who's riding a donkey into the new Jerusalem to establish God's kingdom over the nations. But then all of a sudden this king, he's symbolized as a shepherd over the flock of Israel, and then he's rejected first by his own people but then also by their leaders who are also symbolized as shepherds and so god hands israel over to these corrupt shepherds and it raises the question will israel's rejection of their king last forever in the final section chapters twelve to fourteen say no it's another mosaic of poems and images about the future Messianic kingdom. And they depict the New Jerusalem as a place where God's justice will finally confront and defeat evil among the nations. It's very similar to the same themes in Prophet Joel or Ezekiel. But then God also will confront the rebellion within the hearts of his own people. He's going to pour out his spirit on them, he says, so that they can repent and grieve over the fact that they have rebelled and rejected their Messianic shepherd. The final chapter concludes with the New Jerusalem as the gathering point for all of the nations. And then this city becomes a new Garden of Eden, and there's a river of living water flowing out of the temple, bringing healing to all of creation. And that's how the book ends. And so Zechariah just leaves you to ponder the connection between chapters 1 through 8. And 9 to 14. And the point seems to be that this future messianic kingdom of the book's second half will only come when God's people are faithful to the covenant, the point of the first half. Reading the book of Zechariah is a wild ride. These visions and poems are full of startling imagery and they do not follow a linear flow of thought. And that's part of the point. It's like history and our lives, it doesn't always fit into neat, orderly patterns. But the prophets offer us glimpses of God's hand at work, guiding history towards his own purposes. And so ultimately, Zechariah invites us to look above the chaos and hope for the coming of God's kingdom, which should motivate faithfulness in the present. And that's what the book of Zechariah is all about. Zechariah Die boek kyk vorentoe na die Messias wat sou kom, sy werk en sy glorie. Daar word gepraat van sy verwerping met sy eerste koms en dan sy aanvaarding met sy tweede koms. Sagaria roep die mense op om hulle geestelike prioriteite reg te kry. Die priesters het kortpaadjies begin vat met hulle take en die mense het geleef asof hulle nie die verbondsvolk was nie en hulle nie veel gestuur het aan die wet nie. Is Sagaria se Tema was dat geestelike vernuwing nodig was en dat die Messias die plek sou kom regryk. Die boek leer ons van die soewereiniteit van God, 'n boodskap van hoop in 'n tyd van hopelose ekonomiese en geestelike uitdagings. In Oktober 1957 het die Sowjetunie die eerste satelliet in die ruimte ingestuur, die Sputnik. Russiese wetenskaplikes was nie wilke. Al het hulle kontak met Sputnik verloor 22 dae later. 'n maand later het hulle nog een gelanseer met 'n lewende hond daarin met die naam van Laika. Die hond was die eerste wese wat rondom die aarde gevlieg het. En weer eens het die Russiese wetenskaplikes mekaar op die uh, skouer geklop. Hulle het bewys dat dit moontlik was om 'n mensgemaakte objek in die ruimte in te stuur en dat 'n lewende dier so 'n trip kan oorleef. Dit was 'n tegnologiese deurbraak en die meeste van die wêreld se wetenskaplikes het die gebeure oopmond bewonder. Maar Amerikaners was nie beïndruk nie. Hulle was veronderstel gewees om die eerste te wees. Hulle was veronderstel gewees om die wêreldleiers te wees met tegnologie en vryheid. En nou is hulle voorgespring deur die godlose kommuniste. Dit kon tog nie wees nie. Amerika se ruimteprogram het reeds in 1955 begin met die landering van hulle eerste satelliet. En hulle het gejaag om eerste te wees in die ruimte. 2 maande na die, die Sowjetunie hulle eerste satelliet gelanseer het, het Amerika hulle eie satelliet voorberei vir landering. Altre krantmense en, en verslaggewers van oor die wêreld genooi vir die gebeurtenis, ingesluit die Sowjetunie om 'n wonderbaarlike deurbraak te aanskou. Maar dit het nie so goed gegaan nie. Die vuurpyl het vier voet van die grond af gestyg, omgeval en plof. Vir Amerika was dit 'n groot publieke vernedering. 'n Paar dae later het die Sowjet-ambassadeur by die United Nations gevra of Amerika geïnteresseerd sou wees in hulp vanaf die Sowjetunie. Hoop wat gewoonlik gereserveer is vir onderontwikkelende lande. Die wêreld het van Amerika gelag, verneder tot hulle egtadran die werk gespring en aangehou. In 1958 het hulle die Explorer 1 suksesvol gelanseer en verskeie ander daarna. Hulle het aangehou leer en ontwikkel. Daar nou, is gewoonlik meer as een manier om 'n probleem op te los. Die eerste ruimtevervoerders het 'n probleem ontdek in die ruimte genoem zero swarte krag. Hulle kon nie hulle inkpennne gebruik in die ruimte nie. Want daar was nie genoeg gravitasie om die ink na die punt van die pen te laat loop nie. Ingenieurs het al in die werk gespring om hierdie probleem op te los. Temperature waar in hulle moes skryf was dit was 300 grade Celsius onder vriespunt. Hulle het baie vergaderings gehou, idees rondgegooi. Na 10 jaar van indiepste studie is daar duisende dollars spandeer aan die probleem. Die oplossing was die maak van 'n nuwe pen wat in 0 gravitasiekrag kon skryf, wat onderste bo kon skryf en wat in ekstreme temperatuur kon skryf. Die rus het dieselfde probleem in die ruimte ervaar. Hulle ruimtevaders kon nie al penne gebruik in die ruimte nie, want daar was nie gravitasiekrag om die ink na die punt van die pen te laat vloei nie. Die rus het egter besluit om 'n loodpotlood te gebruik wat baie effektief was. Die koste was omtrent 5 sent. In 1961 het president Kennedy die Kongres toegespreek waarna die nasie uitgedaag het om die eerste land te wees om 'n mens op die maan te sit en hom weer veilig terug te kry aarde toe. In 1969 was Amerika die eerste en enigste nasie wat suksesvol was om 'n man op die maan te sit en hom weer terug te bring. Die naam Neil Armstrong het 'n bekende huisname geword. Two, one, zero. All engines running. Lift off. We are liftoff. 32 minutes and a half. Lift off. Going to follow the rocket. Thirty feet down. Two and a half. Picking up some dust. Thirty feet. Two and a half down. guys about Daar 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 Dit het nie hop en al hoe Dit sou baie maklik gewees het vir Amerika om op te gee met hulle ruimtereise na hulle mislukte poging in 1957. 18 mislukkings in 1958. 9 mislukkings in 1959. En 13 mislukkings in 1960. Maar die Amerikaners het nie opgegee met hulle ruimteprogram nie. Net so Israeliete nie opgegee nie. Laasweek het ons gekyk na Haggai waar God sy profeet gestuur het om die mense aan te moedig om die tempel klaar te bou. Vandag kyk ons nou dieselfde historiese gebeurtenis, maar deur die oë van Sagaria. Die boek Sagaria se eerste 8 hoofstukke is vol aanmoediging vir die Israeliete en hulle goewerneurs uit die Babel. Hulle word aangemoedig om die tempel klaar te bou. Die laaste paar hoofstukke van 9 tot 14 word weer bedoel om die Israeliete hoop te gee nadat die tempel voltooi is. Die Israeliete was nogal soos die Amerikaners in die laat 50's. Die Israeliete was God se uitverkore volk en hulle het verwag om spesiale behandeling te kry in die lewe. Maar hulle is kwaai verneder en verower deur die een vreemde nasie na die ander. Die Israeliete se vernedering het baie jare voortgedure. Toe hulle tuiskom in Jerusalem na die ballingskap het hulle gou begin met die herbou van die tempel. Maar gou gestop want dit was net te moeilik. Hulle het besluit om eerder aandag te gee aan hulle eie families en huise. Daarna sou hulle weer aangaan met die tempel. Hulle het misluk. Net soos die Amerikaners se eerste satelliet wat net 4 voet gevlieg het voordat dit neergestort het. Terwyl in die Vietnamoorlog was daar op eie bekende foto wat opslawe veroorsaak het. Dis 'n foto van 'n dogtertjie wat skreeuend in die straat afhardloop nadat al haar klere weggebrand is deur 'n napalmbom. Sy het meer as 'n jaar in hospitale spandeer en verskeie veloorplantings beleef om haar aan die lewe te hou. Haar naam is Kim Pok. Sy is nou 53 jaar oud. Toe sy 19 was, het sy 'n Christen geword en sy noem dat haar geloof dit vir haar moontlik gemaak het om die terreur van daardie gebeurtenis agter haar te sit en vorentoe te beweeg in die lewe. I really want to thank God that he spared my life when I was a little girl she says whatever happened to me I have another opportunity to be alive to be helpful to be a blessing to help other other people 'n tweede kans om te lewe as jy deur moeilike tye in die lewe gaan kan dit soms swaar wees om op te staan en aan te beweeg miskien het jy ook al so 'n tragiese gebeurtenis in jou lewe ervaar soos Jesrietha of 'n krisis van geloof Miskien was dit die resultaat van 'n morele mislukking of die negatiewe resultate van 'n swak besluit wat jy oral volg. Jy het jouself in die steek gelaat, ander in die steek gelaat, op vergod in die steek gelaat. Maar dit was gister en vandag is jy hier. Hoe beweeg mens vorentoe na alles wat in die verlede gebeur het? Die mense van Jerusalem het dieselfde vraag gevra, hulle deur groot swaar kry gekom. Maar 70 jaar van ballingskap is nou verby. Hulle teruggekeer uit Babelonne om te gaan bou in die tempel. En God herinner die volk daaraan dat hy nog nie klaar is met Israel nie. Kyk bietjie na die prentjie van hoop wat Sagarius skilder. Die woord van die Here die Almagtige het tot, tot my gekom. So sê die Here die Almagtige, ek is hartstogtelik begaan oor Sion. Ek het woedend geword vir sy vyande, so begaan as ek oor hom. God gee passievol om vir ons. Hy word kwaad wanneer vyande ons probeer seermaak of uitbyt. Hy gee om vir ons. As God 'n yskas gehad het, sou daar 'n prentjie van ons daarop gewees het. As God 'n selfoon gehad het, sou dit vol van prentjies van ons gewees het. Net daar van Sagarias, die mense op nie te herinner daaraan dat God vir hulle lief is en vir hulle beskerm en vir hulle omgee. Ek en jy is 'n prioriteit vir God. Hy noem ons die appel van sy oog. Hy vir my en jou so liefgehad dat hy sy seun gegee het. Dis God se passie vir ons. Ons is so belangrik vir Hom. So sê die Here, "Ek gaan na Sion toe terugkom. Ek gaan in Jerusalem woon. Jerusalem sal genoem word Stad van Trou, Berg van die Here die Almagtige Heilige Berg." Waarvoor was Jerusalem bekend? Verlatenheid, verwoesting, sonde en rebellie. Maar die verlede tel nie meer nie. Die Jerusalem het nou die plek geword van trou en heiligheid. Die Here maak dit nuut. Die volk kry 'n nuwe begin. Die verlede bepaal nie meer die huidige situasie nie. Moet nooit vassteek in die verlede nie. Jy is nou hier. Take a step forward, leave the past behind. Wat is verruilig het vir die Korintiërs so? Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. Sagarija 8:4, so sê die Here die Almagtige, daar sal weer bejaarde mans en vrouens, ryp en jare op die pleine in Jerusalem sit. Elkeen met 'n keri in die hand. Die pleine in die stad sal vol seuns en dogters wees wat daar speel. Die Here beloof om die gemeenskap te herbou. Die prent jy dit skilders een van stabiliteit vir die nasie. Ou mense kan rondsit as dinge weer reg werk. Dit beteken dat hulle versorg word en die gemeenskap floreer. Hulle wat kwesbaar is word respek betoon en die gemeenskap sorg vir hulle. Jong mense wat speel en lag in die straat beteken daar is weer hoop. Mense is nie meer vol bekommernisse oor die toekoms van hulle kinders nie. Hoe of hoeveel dit gaan kos nie. Of hoe baie uitgawes voorlê nie. Families groei en die nasie raak groter van die oudste tot die jongste word versorg deur die Here. Vers 6, so sê die Here die almagtige. As dit vir die oorblysel van hierdie volk vandag onmoontlik lyk, moet dit dan ook vir my onmoontlik lyk? Die Here die almagtige het dit gesê. Dit is soms moeilik om in die almag en krag van God te glo. Om te glo dat regtig aan die werk is, om te glo dat hy die vermoë het om blywende verandering te bring. Dit is die storie van die Bybel. Oral sien mens die krag en mag van God in die werktes in die bladsye. Die volke teruggekeer uit Babel weens sy ingrype. Hulle was besig om weer 'n tempel te bou. God is die een wat die hele kosmos in sy hand hou. Hy is die een wat nasies en konings kon rondskuif sodat hulle kon terugkeer. Dit was maklik vir God. Niks is vir hom onmoontlik nie. Vers 7, so sê die Here die Almagtige: Ek gaan my volke red uit die land in die ooste, in die land waar die son opkom. Ek gaan hulle bring en hulle gaan in Jerusalem woon. Hulle sal my volk wees en ek sal hulle God wees in trou en in geregtigheid. Vandag is daar nog steeds baie Jode wat nie teruggekeer het na Israel nie. God gaan hulle wat vergete geraak het terugbring van uit die nasies. Van hulle wat in Assirië beland en is verstrooi tussen die nasies sonder enige kans dat hulle kon terugkom. Party na Egipte gevlug uit vrees en desperaatheid. Hulle het groot foute gemaak en dit nêrens anders heen gehad om te gaan nie. Maar God gaan ook vir hulle terugbring. Hy gaan sy nasie herbou ongeag wat hulle intussen geword het. Vers 9: So sê die Here die Almagtige: Skep moed. Jy het gehoor wat die profete Jeses gesê het tot die fondamente van die tempel van die Here die Almagtige gelê sodat daar bou kan word. Voor daardie tyd was daar nie geld om mense of diere te huur nie. En die toestand was so gevaarlik dat niemand veilig kon beweeg nie. Ek het al die mense mekaar se vyande gemaak. Maar nou is my houding teenoor die oorblysel van hierdie volk anders as toe, sê die Here Deelmagtige. Daar sal nou voorspoed wees. Die wingerdstok sal sy druiwe dra, die land sal sy oes lewer, die hemel sal sy vog lewer en ek sal dit alles aan die oorblysel van hierdie volk gee. Julle name Juda en Israel is onder die nasies gebruik in vervloekings. Maar ek het julle gered en nou sou julle name gebruik word in seënwense. Moenie bang wees nie. Skep moed. In vers 9:39 maak Sagaria dieselfde punt. God sal hulle weer moed gee. Hoe gebeur so iets? Eers het hulle gekyk na die tempelfondasie en hulle moed was laag, want daardie tyd is verby. Nou is die tempel besig om te groei die rommel ons verwyder daar's vir uitgang die lewe keer terug na normaal Robert Frost het dit so gestel en sê hoor sy kan som up everything i've learned about life it goes on Onthou waar jy was maar sien ook raak waar jy vandag is Daar is verandering daar is groei daar's vir uitgang Ek is nie meer wat ek voorheen was nie ek raak sterker en skep moed wanneer die gees van God is aan die werk in my Ek sê dit nie vas in die verlede nie en dit behoort my perspektief te verander op die pad vorentoe. Jeremia 31 vers 31 sê daar kom 'n tyd sê die Here dat ek met Israel en Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Dit sal nie wees soos die verbond wat ek met hulle voorvaders gesluit het toe ek hulle aan die hand gevat en uit Egipte laat trek het nie. Hulle daardie verbond wat ek met hulle gesluit het, verbreek alwas ek getrou aan hulle sê die Here. Dit is die verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagte vas lê. Ek sal hulle 'n God wees en hulle sal my volk wees. 'n Man sal nie meer vir sy buurman of vir sy broer voorhou, jy moet die Here dien nie, want almal sal my dien, klein en groot sê die Here. Ek sal hulle oortredings vergewe en nie meer aan hulle sondes dink nie. Die mense het gedink dat God se teenwoordigheid die tempel in Jerusalem sou vul die oomblik toe dit klaar gebou is. Dit was nie 'n vreemde idee nie want die teenwoordigheid van die Here was van tevore sigbaar in die tempel van Salomo en sigbaar in die tabernakel tydens Eksodus. Hulle het verwag dat God se teenwoordigheid sigbaar sou wees wanneer die finale baksteen sy plek vind. Dan whoosh en hots daar. Ongelukkig het dit nie so gewerk soos hulle gedink het nie. God se teenwoordigheid het eers Jerusalem ingekom 500 jaar later toe Jesus daarin gestap het. Dit is US President Kennedy se toespraak voor sy Kongres. Hy het hulle uitgedaag om na die maan te gaan voor die einde van hierdie dekade. We choose to go to the moon this decade and do the other things not because they are easy, but because they are hard. Hy het sy toespraak gelewer in 1961. Daarna het ramp en terugslag die ruimteprogram gevolg in 1962, in 63 en 64. Die Mercury Redstone wou nie lanseer nie. Die Apollo 1 het aan die brand geraak. Eers in Julie 1969 het hulle tot op die maan gemaak, 5 maande voor die einde van die dekade. Almal wou die trip maan toe en terug bespoedig. Terwyl hulle voorberei het vir die maansending en die Sowjetunie die eerste man in die ruimte gesit, die eerste vrou in die ruimte gesit. Dit gelyk asof Amerika die ruimteresies verloor het. Maar toe Neil Armstrong eerste voet neersit op die maan, was die ruimtereis geswen. Toe Jesus 500 jaar na die profeesie van Sagaria gebore word, was die wagtyd veroor. God het gewen. God se beloftes is vervul. As God iets beloof, mag dit dalk nie dadelik gebeur nie, maar byt vas, vertrou in God. Sy beloftes sal waar word. Al hoop is vervul. and he flicked the, the Shawshank Redemption, Varsky, Morgan, Freemans and at Tim Robbins. Hope is a dangerous thing, drives a man insane. It's got no place here. Let me tell you something, my friend. Hope is a dangerous thing. Hope can drive a man insane. It's got no use on the inside. We better get used to that idea. Na plaas Jesus in Jerusalem waar die Jode die stad en tempel probeer herbou het, was hoop net so gevaarlik soos in die Shore Saint Tronk. Verwagtings van toekomstige glorie het verdof onder die realiteite van hulle huidige ervaring: droogte, hongersnood, afwesige subsidies, belastings, weerstand vanaf naburige volke, die konstante gekla van die profete. Het hulle het laat voel dat dit 'n groot fout was om terug te kom na die beloofde land tog het Haggai en Sagaria aangehou om hoop te verkondig. Hulle was nie net bloot optimisties dat dinge vorentoe sal beter gaan nie, maar het ware hoop verkondig. Optimism is the belief that things will get better. Hope is the faith that together we can make things better. Optimism is a passive virtue. Hope is an active one. It takes not courage to be an optimist, but it takes a great deal of courage to have hope. Vraagai en Sagaria was hoop nie maar net 'n blote dagdroom nie. Dit so was nie iets ydels of vals nie en dis nie vertraag nie. Hoop maak staat op vorige ervarings sodat verwagting geskep kan word. As die mense se ervaring heeltemal 'n leerstelling was, klink die verwagting wat nou deur God se boodskappers verkondig word vreemd op die oor, redelik dun en leeg. Herinneringe van die volks se ervarings in die verlede met God se getrouheid het vervaag tussen die realiteite van die moeilike taak waarmee hulle besig was. Die uitdagings is verder aangeblaas deur ekonomiese druk, politieke druk en weerstand vanaf hulle bure. Om net te onthou wat God alles in die verlede gedoen het, was nie genoeg vir Sagarius se luisteraars nie. Selfs deur hulle die toekoms te wys van hoe God hulle gaan verlos met die Messias te salme met die groter glorie van die tweede tempel in die bekering van die nasies. Selfs daarmee is Sagaria se hoorders nie gemotiveer nie. Tussen hulle ervarings van die verlede en hulle verwagtinge van die toekoms was daar egter 'n huidige element in die teenwoordige tyd wat hulle hoop kon gee. Hulle was God se volk. Hulle identiteit was seker en vas. Al het die volk dikwels vir God vergeet, het hy hulle nie vergeet nie. Hy het nooit opgegee met hulle nie. Ek en jy is ook deur God gekies as deel van sy volk. Ons het deel geraak van sy volk deur ons harte vir Jesus oop te maak om in te nooi en beheer te gee. Dis ons identiteit. Ons behoort aan hom. Hy is gekom mid om vir ons te sorg. God gee nooit op met my en jou om ons om te leer stel nie. Hy wil aan hom ons God te wees. Petrus sê daar in 1 Petrus 2 vir die volgende woorde. Maar jy is God se volk. God het vir julle gekies. Julle is die priesters oor wie hy regeer. Julle is 'n gewyde volk, sy eie volk wat vir almal moet vertel van die groot dinge wat God gedoen het. Hy het vir julle geroep om uit die donker na hom toe te kom, na hom wat in die wonderlike lig is. Toe was julle nie 'n volk nie, maar nou is julle God se volk. du was God nie goed for julle nie maar nou is goed vir julle Calvin for vir Tear, Hops, Live for the moment is my motto you never know how long you got you could step into the road and one you get hit by a cement truck then you'd be sorry you put off your pleasures that's what i say live for the moment i vra dan for Hops what is your motto Hops antwoord my motto is look down the road Wat is die lesse of motivering waarmee jy jelf leef? A pessimist is one who makes difficulties of his opportunities. En an 'n optimist is one who makes opportunities of his difficulties. Party mense is van nature optimisties, dis hulle natuurlike temperament. Ander is weer kronies pessimisties, jy kry wat jy verwag. Een kyk na 'n roosstuin en sien net dorings. 'n Ander een sien die rose. Een sien net die donker kant van die wolk terwyl 'n ander die silwer randjie sien. Wanneer optimus 'n goeie ervaring het sê hy, "This is so like me. I caused it. This is permanent. This is going to impact my whole life." As die optimus 'n slegte ervaring het sê hy, "This is not like me. It had little to do with me. This too will pass. It is only a small part of life." Die pessimus ervaar dit net moeilik teenoor gestelde Die pessimis ervaar iets slegs en sê, "This is so like me. I costly, this is permanent. This is going to impact my whole life." En wanneer iets goeds gebeur met 'n pessimis, is sy siening, "This is not like me. It had little to do with me. This too will pass. It is only a small part of life." Miskien is daar 'n derde opsie ook. The pessimist complains about the wind. The optimist expects it to change. The realist adjusts the sails. Ware hoop kan egter nooit gebou word op my subjektiewe uitkyk op die lewe nie of my temperament nie. As my hoop nie 'n goeie fondament het nie, kan ek optimisties wees maar blind. Ek kan optimisties wees dat ek môre se toets sal deurkom al al het ek niks geleer nie, maar my optimisme gaan nie maak dat ek deurkom nie. Die Christen nommer se godsdienst van hoop. Dis 'n geloof wat in die pad afkyk na die toekoms, na die tyd wanneer God se beloftes vervul sal word. Dit was waar vir die mense in Sagarius se tyd, toe hulle begin uitsien het na die koms van die beloofde Messias. Dit was ook waar gewees vir Maria en Josef toe hulle kyk na hulle pasgebore seun en hulle het geweet die vervulling van God se beloftes het uiteindelik gekom. En dis ook waar vir ons as ons uitsien na die wederkoms van Jesus wanneer hy vir ons gaan kom haal. Ons geloof is 'n toekomsgerigte geloof behoop op die dinge wat kom. Hebreërs 11 sê om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Maar hoop gebeur nie outomaties nie. Partykeer is dit baie moeilik om te hoop. Hoe behou jy jou hoop as te leerstellings en tragslae jou tref? Wat keer jou dat jy nie totaal oorweldig word deur pyn en probleme nie? Hoe kan jy Jehovah behou as jou lewe te platter gaan soos 'n gogga op die windskerm van die lewe, splat? Ons almal het al situasies beleef waar daar baie min hoop oor was in ons werk, ons huwelike en ons verhoudings. Party van ons staal hopelose mediese of finansiële probleme in die gesig gestaar. Party van ons is vandag nog daar waar jy 'n versoeking is om hoop op te gee. Hoe kan jy Jehovah behou? as jou omstandighede hooploos lyk. Eerstens verplaas jou hoop na God. Vertrou vir hom om jou te help. Dit klink voor die hand liggend, maar gewoonlik soek ons hulp eers op enige ander plek en as niks werk nie, draai ons na God. As die probleem finansiëel is, kyk ons nie eers na God nie. Ons besoek eers die bank of vra hulp van 'n ryk familielid. As die probleem verhoudings is, 'n konflik met 'n lewensmaat of 'n familielid, Dan koop ons boeke oor die huwelik, ons lees artikels, ons luister na opra oor Dr. Vil en dan as niks werk nie, draai ons na God vir hulp. Ons sal eers alles probeer waarın ons kan dink en dan as niks werk nie, sal ons dink daaraan om met God daaroor te gaan praat. Maar is dit nie agterste voorom nie? Moet ons nie eers na God gaan in plaas van laaste nie? Iemand het se 6 stappe genoem van wat om te doen as jou lewe uitmekaar val. Eerstens gaan na God toe. Tweedens oorweeg dit om vir 'n tyd lank te vas en bid daaroor. Derdens herinner jouself aan wat God in die verlede gedoen het. Vierdens erken jou eie hulpeloosheid. Vyfdens onderwerp jou aan die genade van God. En sesdens begin prys hom vir sy oorwinning. Toe Jesus gebore is as 'n baba in Bethlehem, het hy gekom na 'n desperaat wêreld wat min hoop geken het. Dit so is al reeds 400 jaar na die laaste profeet Malagi en die mense het nie van God gehoor vir 400 jaar lank nie. In die Ou Testament het hy verskyn brand in brandende bosse, gepraat op fluisterende wind, maar na 400 jaar van stilte het hulle hoop verloor. 'n Sewe eeue van tevore het die profeet Jesaja al hierdie hoop verkondig. Vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee. Hy sal heers, hy sal genoem word wonderbare raadspan, magtige God, ewige Vader, vredevors. Sy heerskappy sal uitbrei en hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring. Hy sal op die troon van Dawid sit en oor sy koninkryk regeer. Hy sal die koninkryk vestig en in standhou deur reg en geregtigheid van nou af en vir altyd. Daarvoor sal die onverdeelde trou van die Here, die Almagtige sorg. Wat terhope vreugde moes Maria en Josef se harte in gevul het toe hulle afkyk na hulle klein seentjie. Hulle weet dat hierdie kind die een was wat die vervulling van al God se beloftes sou wees. Die lang verwagte Messias van Sagaria se profesie. Die een in wie mense vergifnis vir sonde sou vind. Die een by wie ons ware vrede kan vind. Die een wat ware hoop bring. Dis die tipe verwagting waarvan ons praat. Dit is nie te verlange na iets onseker s'n nie maar 'n vaste sekerheid dat iets inderdaad gaan gebeur. Hoop is gebaseer op die feit dat God lief is vir jou. Hoop is 'n seker wete dat God vir jou omgee vir jou sorg. En hoop is gebaseer op die wete dat God graag met jou wil wees. Ons kan nie deur die lewe kom sonder hoop nie. Ons kan 40 dae sonder kos klaarkom, 8 dae sonder water, 4 minute sonder suurstof, maar net 'n paar sekondes sonder hoop. Waar is jou hoop vandag? Raak jy verlore geraak in die donkerheid wat jou lewe bedreig? Wat is dan die motto van jou lewe? Lewe jy net vir die oomblik soos Calvin, of kyk jy verder in die pad af na Jesus, jou lewendige hoop? Om te lewe met Christus is om te lewe met hoop. Na baie jare in die tronk eindig die friek die Shawshank Redemption met die woorde: Hope is a good thing. dear red if you're reading this you've gotten out and if you've come this far maybe you're willing to come a little further you remember the name of the town don't you sevatonello i could use a good man to help me get my project on wheels i'll keep an eye out for you and the chessboard ready remember red hope is a good thing Maybe the best of things and no good thing ever dies. I will be hoping that this letter finds you and finds you well. Your friend, Andy. En and dis waaroor die volgende en laaste boek van die Ou Testament ook gaan. Ware hoop. Hoop is 'n goeie ding. Amen.